Hierdie week kuier Pasella in die wynlande saam met die veelsuidige musikant Loukie Rothman, wat sy slag met snaarinstrumente wys. My gedagtes blou om my. Paul maak 'n melkskommel gunsteling en ons durf 50 meter hoogtes aan saam met die aktrise Natasha Sutherland en haar tiener seuns. Manipulation. Dis 'n waaghalsige Pasella. Woensdag 7:30 op SABC2. Awesome.